Melanie en Emmy, wat julle ons gelei het. Kom ons sit net so en ons vertrou die Here vir 'n geseënde tyd saam en dat die Here ons harte sal verruim. Here, baie dankie net vir die feit dat ons die voorreg het om U te kan ken. Dankie dat U ons ken. En Here, dankie dat ons weet, U sê ek sal julle nooit begewe en julle nooit verlaat nie. En vanmôre is ons hier, Here, as U kinders, as U disippels, as U volgelinge, om meer te leer, meer te weet, meer te groei, sterker te word, wysheid te kry, onderskeidingsvermoë, sodat ons hierdie weg kan bewandel met sy baie afdraaie. Ons bid vanmôre dat U woord suiwer en helder in ons hart sal inspreek deur die werking van U Gees en help ons om te verstaan. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, verlede week het ons na Micha 2 gekyk en die tema was die lokval van gierigheid en ons het gesien dat Micha spreek die mense in Juda aan wat verskriklik gierig geword het, so gierig dat hulle mense misbruik en beroof van dit wat aan hulle behoort. En Micha spreek ook die korrupte regstelsel aan, waardeur hulle dit gedoen het. En ons het verlede week vir mekaar gesê as kinders van die Here, gierigheid pas nie by 'n kind van God nie. Klaar, dit hoort nie in ons lewens nie, dis sonde, dit bring ons in ongelooflike gevaar van versoeking, en ons moet wegdraai daarvan af, ons moet leer om vergenoeg te wees. Vandag gaan ons voort, en Micha 3, hoofstuk 3, is 'n voortsetting van die temas van hoofstuk 1 en 2. Hy verskuif net die fokus 'n bietjie weg van die regstelsel en die gewone mense, en hy fokus in hierdie hoofstuk op die leiers en die profete. Guzik gee aan hierdie hoofstuk die tema Against Princes and Prophets. In ons ou Afrikaanse vertaling is die opskrif Oordeel oor die leiers van die volk en die valse profete. In Micha 3 fokus Micha sy waarskuwings teen die prinse, ons kan nou maar sê die politieke leiers, die priesters en die profete. Hy hanteer dus eers die gierige mense en die regstelsel, en nou is hy besig met die gierige leiers en die geestelike bedienaars van God se mense wat in gierigheid en in valsheid verval het. Nou, ek kan nog boodskappe bring oor Micha 3, ons kan fokus op die valsheid en die probleme in die politieke stelsels en die kerke en al die dinge. Ek wil vanmôre net fokus op die profete, want dit is waar Micha die meeste van sy fokus plaas, is op die valse profete. In vers 1 tot 7 begin hy dan om te profeteer steeds in die konteks van hulle gierigheid. Kom ons lees die eerste 3 verse saam. Die van julle wat 'n Bybel hier het, Micha 3 vers 1 tot 3. Verskoning. Verder het ek gesê, hoor tog, o hoofde van Jakob en owerstes van die huis van Israel. Betaam dit julle nie om die reg te ken nie? Moet julle nie van beter weet nie? Haters van wat goed is en liefhebbers van wat sleg is, wat die vel van die mense aftrek en hulle vlees van hulle gebeente, wat die vlees van my volk eet en hulle vel van hulle afslag, ook hulle gebeente verbrysel en hulle aan stukke kap soos vleis in 'n pot en soos vleis in 'n pan. Verlede week in hoofstuk 2 het ons gesien, hy sê vir hulle, julle ruk die mantels van mense af, julle steel tot hulle jasse. Nou sê hy, julle ruk hulle velle van hulle liggame af en die vleis van hulle gebeente. Hulle is so gierig dat hulle nog verder gaan as om net mense se klere te steel. Hulle vernietig hierdie mense ook liggaamlik. Hulle kap spreekwoordelik God se mense op, soos wat 'n mens vleis opkap vir die pot, terwyl hulle weet wat is reg en wat is verkeerd. Want hy sê vir hulle, betaam dit julle nie om die reg te ken nie. Hy vergelyk hulle en hy gebruik die beeld van kannibalisme. Hy sê vir hulle eintlik in hierdie hoofstuk, julle is soos kannibale.
julle eet God se mense op. Julle wat die herders van God se skape moes wees, het roofdiere geword. En in hierdie verband sien 'n mens dat hy en Esegiel praat dieselfde taal. Wanneer ons in Esegiel 34 vers 1 tot 4 lees, mense kan profeteer teen die herders van Israel. Profeteer en sê vir hulle die herders, so spreek die Here, wee die herders van Israel wat aan hulle selfwyding verskaf. Moet die herders nie die skape laat wy nie? Julle eet die vet en julle beklee hulle met die wol en julle slag die vetes, maar die skape laat julle nie wy nie. Julle versterk die swakkes nie, maak die siekes nie gesond en die wat gewond is verbind julle nie en wat weggedryf is bring julle nie terug nie en wat verlore is soek julle nie, maar met strengheid heers julle oor hulle en met hardheid. Esegiel spreek dieselfde probleem aan. Hulle moes God se mense reg gelei het en reg versorg het, maar hulle het God se mense verteer in hulle gierigheid en in hulle sonde. Daarom sal vers 4 oor hulle 'n werklikheid word. Dan sal julle, hy sê hulle, maar hy bedoel julle, dan sal hulle die Here aanroep, hierdie valse profete, hierdie ontrou priesters en prinse, en hy sal nie antwoord nie, maar hy sal sy aangesig in die tyd vir hulle verberg, omdat hulle verkeerde dinge gedoen het. Hulle wat geen genade betoon het nie, sal geen genade ontvang nie. Micha verskuif dan sy fokus na die sogenaamde profete in die noordelike deel in Israel. Vers 5. So sê die Here aangaande die profete wat my volk verlei. Wat as hulle maar iets het om met hulle tande te byt, vrede verkondig, maar teen hom wat niks in hulle mond steek nie, verklaar hulle 'n heilige oorlog. Hy gaan nou voort om dit wat hy in hoofstuk 2 begin het, die 2 verse wat ons verlede week in hoofstuk 2 geïgnoreer het, omdat ek gesê het, ons sal hierdie week gesels oor die fokus van hoofstuk 3, en ons sal daai versies bybring. Hy begin in hoofstuk 2 al, wanneer hy in hoofstuk 2 vers 6 sê, moenie profeteer nie, sê die valse profete. As 'n mens hieroor nie mag profeteer nie, sal die beskimping nie ophou nie. In vers 11 van die hoofstuk sê hy, as iemand wind na wandel en bedrieglik lieg en sê, ek sal vir jou profeteer by wyn en sterk drank, dan sou hy vir hierdie volk 'n profeet wees. Hy gaan nou voort in hoofstuk 3 om hierdie tema uit te bou. En in hoofstuk 2 het hy vir hulle gesê, julle is lief vir die valse profete, julle hou van hulle. Die volk het vir die valse profete gesê wat hulle wou hoor, en so erg het dit geword, dat hulle selfs die woorde en die profeseë van 'n dronk profeet sou aanhang. Solank die profesie net by hulle vleeslike begeertes gepas het, vir hulle werk en vir hulle heil beloof. Nou sê hy weer in hoofstuk 3, hy gaan verder met hierdie tema, en hy sê, hierdie profete sal enige iets sê, solank julle net iets in hulle monde druk. Geen net vir hulle kos, hulle sal enige iets vir julle sê. Maar as jy nie vir hom wil kos gee nie, en jy wil nie met hom saamwerk nie, dan verklaar hy oorlog teen jou. Dan sê hy vir jou 'n profesie van oorlog. Hulle is per slot van sake deel van die kannibalistiese leiers van God se volk, sê Micha. En daarom sê hy vir hulle, vir hierdie profete wat met hulle gaan gebeur, vers 6 en 7. Daarom sal dit nag word vir julle, sonder 'n gesig, en duister vir julle, sonder waarsêery. Ja, die son sal oor die profete ondergaan, en die dag oor hulle verduister word, en die sieners sal beskaamd staan, en die waarsêer sal bloos. Hulle sal almal die baard bedek, omdat daar geen antwoord van God kom nie. Sien wat noem hy hulle? Sieners en waarsêers. Die kommentaarskrywer F.B. Meyer skryf hieroor, hy sê, die straf vir gierigheid. Die prinse, sê hy, wat as baljuws reg aan die mense moes bring, het rondom die pot gesit, spreekwoordelik, en die vleis en die vel van die mense ingegooi, wat hulle moes regeer. Hulle verdraaiing van geregtigheid sou lei tot hulle onvermoë om tussen goed en kwaad te kan onderskei. Hulle straf sou soos dit wees wat hulle doen. Soos wat hulle die geskree van die mense wat hulle te nagekom het geïgnoreer het, sal God ook hulle uitroepe ignoreer. Die valse profete, skryf hy, het die mense doelbewus mislei.
Hulle enigste begeerte was om kos te kry, en vir diegene wat het voorsien het, het hulle vrede verkondig, en vir diegene wat teen hulle was, oorlog. Daarom sou hulle sonder 'n visie gelaat word, en God se gees sou ophou beweeg onder hulle. En dan vra hy die vraag, hoe groot is die teenstrydigheid tussen hulle en Micha nie? Micha, wat beweeg het en gepraat het met groot geestelike krag. Die valse profete het nie baie van Micha gehou nie. Hy was nie baie gewild nie, want hy was een van God se ware profete. En die volk se afkeer van God se ware profete speel uit in hulle aangetrokkenheid tot die valse profete wat hulle gehoor gestreel het. Daarom verklaar Micha self in vers 8. Hy sê, ek is 'n ware profeet van God. Bewysbaar so. Kom ons lees hierdie versie saam. Hy sê, ek daarenteen is vol krag met die gees van die Here en reg en heldemoed om aan Jakob sy oortreding te verkondig en aan Israel sy sonde. Nou vriende, as jy so bietjie hierdie versie uitpak en ons sal dit nou doen, dan sien jy wat hy eintlik hier sê. Hy gaan dan voort om die leiers, die priesters en die valse profete te vermaan. Hoor tog dit, hoofde van die huis van Jakob in vers 9 tot by vers 12 en owerstes van die huis van Israel, julle wat van die reg 'n afskeid het en al wat reg is verdraai, julle wat Sion bou met bloed en Jerusalem met onreg, sy hoofde spreek vonnisse uit vir 'n geskenk, sy priesters gee onderrig vir loon en sy profete is waarsêers vir geld. Nogtans steun hulle op die Here en sê, is die Here nie in ons midde nie, geen onheil sal ons wedervaar nie. Daarom sal Sion om julle ontwil, soos 'n land omgeploeg, en Jerusalem pynhope word, en die Tempelberg bosrande. Die verstommende van hierdie hele situasie, waarin Micha homself bevind, is dat hierdie korrupte leiers, korrupte priesters en valse profete werklik gedink het dat God aan hulle kant is. Hulle vertrou op hom. Micha sê, hulle sê, nogtans steun ons op die Here. Is die Here nie in ons midde nie? Geen onheil sal ons wedervaar nie. Wat 'n gees van dwaling het nie oor hulle gekom nie. In die eerste 3 hoofstukke van Micha skep die profeet 'n verskriklike duidelike beeld. Aan die een kant van hierdie beeld staan die eenvoudige, plattelandse profeet van God, Micha, die ware profeet van God. Hy wat die gesig gesien het hoe God uit die hemel neerdal en die berge smelt soos was voor hom. Hy wat gesien het hoe dat die klowe opvul en hy wat gevul was met diep en ongelooflike respek vir God en 'n vrees vir die lewende krag van God. Micha aan die kant. Aan die ander kant sien 'n mens die sondige en korrupte leiers, die priesters en veral die valse profete. Die gieriges wat die volk van God ook in gierigheid en sonde laat wegsink het, wat die armes beroof het van die bietjie wat hulle gehad het, die wese en die weduwees van die dakke oor hulle koppe. Die ware profeet teenoor die valse profete, krag teenoor begeerte, die Heilige Gees teenoor die gees van gierigheid. En vriende, dit is tot vandag toe so. In hierdie laaste deel van die bedeling van God se genade, die dispensasie van genade, die bedeling van die kerk, sien ons dit so duidelik en dit word al hoe duideliker en al hoe erger. Jy sien as jy na die kerk in die weste kyk, 'n handjievol ware predikers, profete van God, wat in die krag van die Heilige Gees die woord van God aan God se mense bring. Wat staan teenoor 'n ongelooflike hoeveelheid valse profete wat deur Satan in daardie plekke geplaas is om die kinders van God in hierdie laaste dae te mislei. ‘n opbou van misleiding,
wat veral in die afgelope 120 jaar sterk opgebou het. Aan die einde van die boodskap sal ek vir julle verwys na waar julle bietjie kan gaan navorsing doen. Hierdie laaste 120 jaar, geweldige opbou van misleiding. En soos in Micha se dag, was hierdie valse profete oortuig dat God aan hulle kant is, dat hulle namens God praat. Hoe verwarrend moes dit nie gewees het vir God se volk in Micha se dag nie, net so verwarrend as wat dit vandag vir mense is. Iemand staan op en praat met geweldige selfvertroue, geweldige charisma, en mense kan nie onderskei nie. Jy sien, daar's 'n verskil tussen selfvertroue en vermoë. Dis moeilik om vermoë te toets, vriende. As ek die vermoë van 'n chirurg wil toets, moet ek self 'n chirurg wees. Dit help nie, ek gaan staan in die teater en ek sê, o ja nee, hy's 'n goeie chirurg, maar tussentyd sny hy die verkeerde goed af nie. Jy moet 'n chirurg wees om 'n chirurg se vermoë te kan beoordeel. Dis moeilik om dit te doen. En dis makliker om net iemand te volg wat selfvertroue het. So as iemand op 'n verhoog gaan staan en daar's net selfvertroue en charisma en hulle praat en hulle doen en hulle skep die regte atmosfeer, dan volg mense hulle instinktief. Het hulle vermoë? Niemand weet nie, want niemand kan dit toets nie. Jy moet 'n lang tyd saam met iemand stap om vermoë te kan toets. Ons sit dus in 'n probleem in die kerk in die Weste. Hoe onderskei ons tussen 'n ware profeet en 'n valse profeet? Hoe onderskei ons? Wel, Micha sê vir ons in vers 8 hoe ons dit kan doen. Hoe om te onderskei tussen die ware geesvervulde knegt van die Here wat die woord van God reg sny en die valse profeet. Micha sê dit vir ons in vers 8. Kom ons lees dit weer. Ek daarenteen is vol krag met die gees van die Here en reg en heldemoed om aan Jakob sy oortreding te verkondig en aan Israel sy sonde. Nou as 'n mens mooi na hierdie Hebreëse woorde kyk wat hier gebruik word en jy voeg hulle ryke betekenis by, dan kan 'n mens hierdie vers as volg lees. Luister mooi, ek het hom vry vertaal na Afrikaans toe uit die Engels. Micha sê, maar waarlik, ek is tot oorlopends toe vol met vermoë en krag deur die Gees, die Ruach van God, van Jehova, en van sy goddelike wet, insluitende die vonnisoplegging, en van oorwinning, om aan Jakob sy rebellie aan te kondig, en aan Israel sy gewoonte sonde, en die straf wat daarop volg. Micha identifiseer homself as 'n ware profeet van God, en hy sê vir ons, hoekom? Hy sê eerste, ek is vol van die krag van die Heilige Gees. En tweedens, ek is vol van die goddelike wet, van God se manier van dinge doen. Daai woordjie reg, ek is vol van reg, is divine law. En vriende, hierdie twee eenvoudige waarhede wat Micha vir ons gee, is die toets wat ons kan gebruik om te onderskei tussen die ware profeet en die valse profeet. Wat Micha tereg in vers 11 noem, waarsêers vir geld. En vriende, dis al wat hulle is, hierdie moderne profete, waarsêers vir geld. Dis al wat hulle, dit is al waaroor dit gaan. As jy afboor tot by die wortels, dan sien jy, dis alles besigheid, moolah. Kom ons begin by die eerste een. Hy sê, ek as 'n ware profeet is vol van die Heilige Gees, die Ruach van God. En nou moet ons van die begin af weer vir mekaar sê, want ons vergeet so gou, ek het dit al dikwels gesê,
Die Gees van God is by uitstek en by uitnemendheid en suiwer die Gees van nederigheid. Hou julle dit? Daar's nie 'n sweempie hoogmoed in God, in sy Heilige Gees en in ons heiland nie. Nie 'n sweempie nie. Niks. Zero. Die Gees van God is die Gees van nederigheid en heiligheid, om die wêreld te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Hierdie is die twee eienskappe van die Heilige Gees wat die Satan nooit sal kan namaak nie, nooit nie. Hy kan dit nie vervals nie. Daar is niks nederig in Satan nie, en daar is niks heilig in hom nie, niks, zero. Die ander goed kan hy mooi namaak. Tekens en wonders, geen probleem. Gesigte, visioene, geen probleem. Valse woorde en profeseë, geen probleem. Die gawes van die Gees, geen probleem, hy kan hulle namaak. Maar nederigheid en heiligheid, buite sy bereik. Hy spesialiseer daarin om 'n hoendervleis atmosfeer te skep, wat mense dan verwar as die werking van die Heilige Gees. Maar nederigheid en heiligheid, onmoontlik vir hom, en sy dienaars, sy demone, sy engele, onmoontlik vir hom, en vir hulle. En hierdie is presies waarvoor die bloedgewaste kind van die Here moet kyk. Hierdie persoon wat sogenaamd namens God praat, hierdie persoon wat sogenaamd 'n profeet van God is, wat sê, ek het 'n woord van God vir jou. Ek het 'n visioen gesien wat God vir my gewys het. Is hierdie persoon nederig? Leef hy of sy nederig en lei hulle ander mense na 'n nederige lewe saam met God? Dis die eerste ding waarvoor jy moet kyk. Die heel eerste. Wat is die persoon se bron van krag, met ander woorde? Is dit die Gees van die Here of is dit sy of haar eie krag? Jy sien, die valse profeet moet atmosfeer skep en mense opsweep en mense in 'n, die Engels het 'n mooi woord, in 'n frenzy inkry, ligte en rookmasjiene en sangers en sangeresse, sodat mense in 'n manipuleerbare ekstase ingebring kan word. Dis hoe hierdie mense dit doen. Die ware profeet praat eenvoudig deur die krag van die Heilige Gees en bring die woord van God, die roeg van God, en mense se lewens verander. Die valse profete se verhouding met geld wys dadelik. Die valse profeet is gierig en geld is altyd iewers ter sprake. Die ware profeet is vergenoegd en geld kom nooit ter sprake nie. Nooit. Ware profete, geld is net 'n bysaak, is net 'n tool. Die arrogansie van die valse profete is ook ooglopend sigbaar. Ons sien dit in die Ou Testament en ons sien dit in ons eie dag. Hulle loop rond en vriende, ek sê dit met respek, asseblief, ek is nie besig om mense hier vanmôre sleg te sê nie. Ek wil net hê, ons as kinders van die Here moet onderskei tussen wat is van God en wat is van die duiwel. Wat is God se manier van doen en wat is Satan se sirkus? Dis wat ek wil hê ons moet kan onderskei, duidelik. Hierdie mense is nie nederig nie. Hulle loop soos kapokhandjies op hulle verhoor rond en praat en tree op asof hulle God se geskenke aan die mensdom is. Regtig, jy moet hulle dophou. En jy kan nie hulle teregwys of kritiseer of teëgaan nie. Hulle roem in hulle profeseë en hulle visioene en hulle wonderwerke,
Hulle eien hulle self toe om in duur huise te bly en luukse motors te ry en in vliegtuie te vlieg. En die gunsteling verse waarachter die valse profeet in die moderne kerk in die weste wegkruip, is 1 Kronieke 16 vers 22. Dawid se woorde: Raak my gesalfdes nie aan en doen my profete geen kwaad nie. Wat hy herhaal in Psalm 105 en in die Engels sê dit, touch not mine anointed and do my prophets no harm. Maar vriende, as jy gaan kyk na die konteks waarin Dawid dit gesê het, dan is dit van toepassing op Jakob, op Israel, op God se profete wat hy in Israel en in Juda geroep het, op mense soos Micha en Jesaja en Hosea en Jeremia. Dis glad nie van toepassing op 'n kapokkaan profeet wat met dierskoene en klere op 'n verligte verhoog mense mislei nie. Wat hulle slagoffers 'n oorwinning in elke area van hulle lewens beloof. Wat sogenaamd vir mense alles kan regmaak, deur dit net eenvoudig in die geestesrealm te proklameer, en dan sal ons vir jou paradys op aarde skep. Vergeet hulle dan, vriende, dat ons Heiland vir sy disippels gesê het, in hierdie wêreld gaan julle dit moeilik hê. Julle gaan vervolg word. Julle gaan by verre in die minderheid wees. Julle gaan ongewild wees. Hulle gaan julle in die gevangenisse gooi. Hulle gaan julle voor die regbanke sleep, terwille van my naam. Julle moet saam met my kan lei. Dis tyd dat ons hierdie waarheid praat rondom hierdie saak, want miljoene mense wêreldwyd en nie in Suid-Afrika word mislei deur hierdie arrogante, aanmatigende narre. Nee vriende, die gees van die Here, die Heilige Gees van God, is 'n gees van nederigheid. Die ware profeet opereer die krag van die Heilige Gees. Dis die eerste toets. Die tweede vraag wat jy moet vra rondom 'n sogenaamde profeet is die vraag juis oor heiligheid. Sien en beleef ek heiligheid in hierdie persoon se lewe? En word ek geleer van sonde en heiligheid en help hierdie leier my om te verstaan wat heiligheid is? Help hierdie persoon my om heiligmaking te soek waar sonder niemand God sal sien nie. Hoe om heiligheid deelagtig te word, is wat uit die ware profeet se mond uitkom. Nie hoe om ryk en suksesvol te word nie. Nie hoe om jou beste self te aktualiseer nie. Nie hoe om jou drome te verwesenlik nie. Nie hoe om jou ideale omstandighede in die geestesrealm te proklameer nie. Hoe om heilig te word, sodat jy eendag voor God se troon kan staan. Hoe om reg te maak om jou God te ontmoet. Hoe om jouself te verloon. Hoe om te sterf aan jouself. Hoe om jou kruis op te neem en jou meester te volg. Dit is wat 'n ware profeet jou sal leer, want hy's vervul met die krag van God se gees en die gees van nederigheid, gehoorsaamheid en heiligheid, terwyl hy homself of haarself uitgiet soos 'n drankoffer terwille van die skape van God se weide. Jy kan daardie ware profeet doodmaak en in sy laaste woorde sal hy jou nog steeds uitnooi en roep en sê, asseblief, bekeer jou tot God. Nie die valse profete met hulle Gucci skoene en hulle Rolex horlosies nie, nee vriende, nee. Nee, hulle is nie daar om te bedien en mense na heiligheid te lei in 'n nederige gees. Hulle is nie daar om hulle self te verloon en hulle kruis op te volg en ons Heiland te volg nie, nee. Hulle is daar om die vlees te versadig
Nie om die gees te gehoorsaam nie. Hulle is wolwe in skaapsklere en dikwels draai daar wolke van sondige aantuigings rondom hulle, want hulle het geen fondasie of begrip van wat heiligheid voor God is nie. Dis waarom, en weer eens, die goed wat ek aan die einde vir julle sal gee, die links, dis waarom die toesmeerkultuur in die nuwe apostoliese reformatie, die NAR, so geweldig sterk is. As 'n leier in die NAR beskuldig word dat hy iemand seksueel gemolesteer het, of wat ook al gedoen het, dit word toegesmeer, toegehou. Daar's nie 'n kultuur van heiligheid nie. Hulle verstaan dit nie eers nie. Luister 'n bietjie na 'n ware profeet. Kyk hoe praat 'n ware profeet. Dan vergelyk jy dit met die moderne geldprofeet. Dr. Lukas vertel ons van Paulus op pad na Jerusalem. Handelinge 20. Hy vertel van hoe dat Paulus in Melite was en toe sy op pad na Efese toe en hy het by die gemeente gekom en nou sê hy vir hulle, ek is op pad Jerusalem toe, ek weet ek gaan gevange neem word daar, maar ek gaan. Kom ons lees dit saam. Vers 17, en van Melite het hy gestuur na Efese en die ouderlinge van die gemeente laat roep, en toe hulle by hom kom, sê hy vir hulle, julle weet hoe ek van die eerste dag af dat ek in Asië verskoning aangekom het, die hele tyd by julle gewees het, en die Here gedien het met alle nederigheid, daar sê, baie trane en beproewinge, nie Gucci skoene nie, wat oor my gekom het deur die komplotte van die Jode, hoe ek niks agtergehou het van wat nuttig is nie, om dit aan julle te verkondig en julle te onderrig in die openbaar en in julle huise, terwyl ek kragtig, soos Micha, by die Jode sowel as die Grieke, aangedring het op die bekering tot God en die geloof in ons Here Jesus Christus. En kyk, ek gaan nou gebind deur die Gees na Jerusalem, en watter dinge my daar sal oorkom, weet ek nie, behalwe dat die Heilige Gees in elke stad kragtig getuig en sê, dat boeie en verdrukkinge my wag. Vers 24, maar ek bekommer my glad nie, en ek ag my lewe glad nie vir myself dierbaar nie, sodat ek met blydskap my loopbaan kan volbring, en die bediening wat ek van die Here Jesus ontvang het, om kragtig te getuig vir die evangelie van die genade van God. Nou weet ek dat julle almal onder wie ek rondgegaan en die koninkryk van God verkondig het, my aangesig nie meer sal sien nie. Daarom betuig ek aan julle op hierdie dag, dat ek rein is van die bloed van almal. Ek het nie julle velle afgetrek van julle liggame en julle vlees van julle gebeente en julle bene opgekap vir die pot nie. Ek is vry van die bloed van julle almal. Want ek het nie nagelaat, vers 27, om aan julle die hele raad van God te verkondig nie. Gee dan ag op julle self en op die hele kudde waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders die gemeente van God te versorg wat hy deur sy eie bloed verkry het, want ek weet dit, dat na my vertrek wrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie, en ons sien dit tot vandag toe. Ja, uit julle self sal daar manne opstaan wat verkeerde dinge praat om die disippels weg te trek agter hulle aan. Daarom moet julle waak en onthou dat ek 3 jaar lank nag en dag nie opgehou het om elkeen met trane te vermaan nie. En nou broeders, dra ek julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle 'n erfdeel te gee onder al die geheiligdes. Vers 33. Niemand se silwer of goud of klere het ek begeer nie. Maar julle weet self, dat hierdie hande voorsien het in die behoeftes van my en die wat by my was. En ek het julle in alles getoon, dat ons deur so te arbeid die swakkes moet help, en die woorde van die Here Jesus moet onthou, dat hy gesê het, dit is saliger om te gee as om te ontvang. En na hierdie woord het hy neergekniel en met hulle almal saam gebid, en daar het 'n groot geween ontstaan van almal,
en hulle het Paulus om die hals geval en hom gesoen, veral bedroef oor die woord wat hy hulle gesê het, dat hulle sy aangesig nie meer sou sien nie, en hulle het hom na die skip begelei. Kan jy hoor en sien hoe leef en praat 'n ware profeet? Dis hoe 'n geesvervulde profeet praat en lewe, soos Hosea, soos Amos, soos Jesaja, soos Micha. Kan jy nou hoor, as jy dit nou gehoor het wat ons nou gelees het van Paulus, kan jy nou hoor hoe hol en vlak klink die resitasies van die valse profete? Die Here gaan jou seën. Hy gaan jou grondgebied vergroot. Saai en jy sal geseën word. Die Here wil jou drome waarmaak. Soek jy nog speelgoed, ons sal dit vir jou proklameer in die geestesraam. Jy weet vriende, as jy lank genoeg boksmelk gedrink het, vergeet jy hoe proe regte vars vol roommelk. Is dit nie waar nie? Totdat jy dit weer proe. Soveel mense luister al vir soveel jare in ons westerse kultuur na die valse profete, na hulle oppervlakkige, selfgesentreerde gemymer, dat hulle nie meer weet hoe klink dit wanneer iemand regtig die woord van God regsny nie. Ons sien nie iemand soos Paulus nie. Ek gaan tronk toe, moenie my probeer stop nie. Hulle weet nie meer wat dit is om werklik geleer te word uit die woord van die Here nie. Wat ons by Micha se tweede waarheid bring. Die eerste waarheid was krag van die Heilige Gees, die gees van nederigheid, heiligheid. Die tweede waarheid is, hy sê ek is vol van die goddelike wet, van God se manier van dinge doen. Vers 8, ek daarenteen is vol krag met die gees van die Here en reg, divine law, en heldemoed. Ek noem dit God se manier van doen. En die enigste manier waarop ons dit kan weet, wie God is, hoe God dinge doen, wat God van ons verwag, is deur sy woord. Divine law. Hier is hy. Hier is reg en geregtigheid. Sy ewige en volmaakte woord. Die valse profete in Micha se dag het nie die volk teruggelei na die Torah toe nie, nee, hulle het geprofeteer vir geld en vir voordele en dit is tot vandag toe so. Die valse profete in die moderne westerse kerk bring nie die woord van God korrek in sy konteks na die kinders van die Here, na die skape van die kudde toe nie. Hulle haal 'n versie hieraan en 'n versie daaraan en hulle hak hierdie daaraan en hak daai daaraan en verdraai dit so dat jy so te mekaar is op die einde van die dag dat jy glo wat hulle sê. Die ware profeet aan die ander kant, soos Micha, bring die woord van God in sy konteks, hermeneuties en homileties korrek aan God se mense. Paulus skryf nie verniet aan die jong leraar Timoteus, lê jou daarop toe om jou beproef voor God te stel, nie vol selfvertroue nie, beproef, vermoëns wat getoets is, as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny, reg oopmaak, reg leer. Soos in Micha se dag, is die ware profete vandag nie gewild nie. Wat is 'n ware profeet dan in die Nuwe Testamentiese konteks? Hier's net 'n definisie wat ek probeer het om sommer net te skrywe uit die woord van die Here en uit dit wat ons weet en wat ons leer. 'n Ware profeet is 'n nederige en heilige knegg van die Here, wat in die krag van die Heilige Gees die woord van die waarheid regsny tot opbouing en stigting, groei en heiligmaking van die gemeente. Ek gaan lees 1 Korintiërs 14. Dis die doel van die profeet, is om op te bou, te stig, te vermaan, reg te lei. Dis nie om hierdie waarsêery vir geld te doen nie, mense te manipuleer en te beïnvloed nie. Micha en sy mede-profete was alleen teen die waarsêers vir geld en dit is vandag nog steeds so, ek is amper klaar. Die ware, nederige en heilige profete van God wat die woord verkondig,
is maar min teen die oormag van waarsêers vir geld in hierdie moderne tyd, maar in en deur die krag van die Heilige Gees bly hulle getrou. In en deur die krag van die Heilige Gees werk hulle voort, nie vir roem en geld in hierdie wêreld nie, maar sodat verlore siele by die kruis kan kom en God se mense getrou kan bly tot die einde toe. En dan my versigtiging. Mag die Here aan elkeen van ons die onderskeidingsvermoë gee om te kan sien. As 'n valse profeet sy of haar mond oopmaak, moet ons as bloedgewaste kinders van die Here dit onmiddellik kan sien en sê, boksmelk. Sodat ons getrou kan bly aan ons heiland en op ons weg na die hemel. 'n Mens kan nog ure hieroor praat, daar's soveel inligting, maar kom ons verstaan daar vir die dag. Mag die Here ons help om getrou te bly, vriende, aan 'n lewe van nederige, heilige gehoorsaamheid. Al beteken dit lyding, al beteken dit swaar kry, al beteken dit wat Paulus deurgegaan het, om God te volg met 'n hart wat nie gierig is nie, maar vergenoegd. Ware liefde en gehoorsaamheid aan die koning van die konings. Soos ek beloof het, daar is boeke wat julle kan bestel. Ek het 2 boeke wat ek net vir julle wil voorstel. John Andrew Collins het 'n boek geskryf, Weaponized Religion, From Christian Identity to the NAR. Baie goeie boek, ons kan hom enige tyd aanbeveel vir kinders van die Here om te lees. Die tweede boek, of die ander boek wat hy geskryf het, is ook Weaponized Religion, From Latter Rain to Colonia Dignidad, en dit gaan maar oor hoe dat die Latter Rain beweging, hierdie hele Pentecostal, charismatiese chaos wat ons deesdae in die Weste sien, hoe daai bewegings ontstaan het. Sy YouTube kanaal is Leaving the Message. Leaving the Message. En een van die YouTube aanbiedings wat hy baie mooi aanbied is The Dark Side of the Azusa Street Revival. As julle dit wil gaan kyk, kom jy agter waar kom al hierdie goed vandaan. Wat was die oorsprong van dit in Los Angeles in 1906? En dit help 'n mens om te sien, baie makliker te kan leer om te onderskei tussen die kaf en die koring. Goed, so die van julle wat dit wil gaan kyk, julle is meer as welkom. Kom ons sit net so en ons bid saam dat die Here vir ons regtig sal help. Toe u disippels vir u vra, hoe sal ons weet as die tyd van u koms naby is? Toe sê u vir hulle, pas op dat julle nie mislei word nie. Misleiding is oral nou, Here. En dit lyk en klink so reg, dit voel so reg. Maar as ons dit toets aan Micha 8, dan sien ons nie wat is boksie melk. Dit gaan ons nêrens bring nie. Bid Here dat u vir ons onderskeidingsvermoë sal gee. Help ons om u woord te leer, te leef en te eet en te leer en dit in ons binneste in te kry sodat ons gehoorsaam kan wees, Here. Sodat ons kan onderskei tussen leuen en waarheid. Dankie vir Micha, Here. Dankie vir die eenvoudige plattelandse profeet wat in die krag van die Heilige Gees opgestaan het teen die valse profete en priesters en prinse van sy dag. Help ons om ook soos hy en soos Paulus getrou te bly. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.